Die beginsel van genade. Johannes 1 verse 16 en 17 sê: Uit sy volheid het ons almal genade ontvang. Ja, genade op genade, want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Al ons liefdadigheid is gebaseer op die beginsel van genade. Ons kan aan baie redes dink waarom armes, sukkelendes en haweloses nie ons bydraes verdien nie. Hulle eie swak keuses en sonde het hulle immers daarheen gelei. Onthou egter dat ons ook nie God se genade verdien nie. Nogtans het hy ten spyte van ons swak keuses en sondes ons liefgehad. Ons was ook eers bedelaars, maar nou is ons kinders. Soms moet ons net weer dankbaar wees dat ons nie hoef te bedel of te moet bedrieg om iets te bekom nie. Dit kon ons gewees het. Soms moet ons net weer besef dat dit saliger is om aan die gee-kant van die vergelyking te wees as aan die ontvangkant. Ja, watter genade! Soms moet ons net weer Jesus se liefde vir stikkende mense in ons eie harte ontdek. Kom ons gee makliker, genadiger, dankbaarder. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die genade van u liefde en verlossing. Dankie ook vir die genade om te kan gee. Help my om, terwyl ek self genade ontvang het, aan ander ook genade te skenk. Help my om liefde te kies, al kos dit 'n prys, soos u gedoen het. Amen. Die Here seën jou.